Vrede, vrede geliefdes, alle liefde en vrede vir hierdie oggendsuur wat die Here ons deurgedra het. Dank die Vader vir nog 'n kans, geleentheid wat ons het om weer die lewe te kan aanskou, sy grootheid en sy krag wat voor ons neer lê en die berge en die hemele wat blou is. Dit is die krag van die Here wat ons kan aanskou en sy genade is vanmôre vir ons so genoeg. En ek is so dankbaar vir die Here dat ek weer diskant die graf te kan wees. Kinders van die Here, net 'n gedagte vanoggend. As mense niks op jou kan kry en nie 'n fout op jou kan kry nie, dan gaan hulle begin te stories opmaak sodat hulle jou naam kan beswadder. En die ore wat dit hoor, hulle glo dit en hulle sit stertjies en dinge by, sodat dit globaar kan wees en dit sprei so gou soos 'n veldbrand. En mense wat jou lewe ken en wat jou ken wie jy is, hulle glo dit ook so gou, bitter gou, maar hulle ken jou, wat se tipe mens jy is. Maar die influence van die storie maak dat hulle die leuns glo en hulle bou op die leuns en hulle pizza jou met 'n different mindset. Maar as hulle jou sien, dan gee hulle voor. Hulle lag met jou, hulle praat met jou. Maar die dinge wat hulle praat van jou, daar is eers 'n skaamte in die gesig as hulle jou sien nie. Maar jy is bewus van dit. Hulle weet nie, jy is gevul met die Heilige Gees en jy is bewus van hierdie dinge wat gebeur het. Nou kinders van die Here, nou dinge wat jy sê daar ver, sal die ore bereik van die persoon wat jy van praat. Jy kan hoe ver omgaan, maar dit gaan terugkom. Die Gees van die Here is getroud, hy bring die storie vir jouself terug. Onthou jy kind van die Here is, dan kan jy hoor hoe mense praat van jou. En as jy iemand sien wat van jou praat en jy ontmoet hom en jy praat van hom, dan maak die Gees van die Here dit aan jou bekend. Hier is hierdie persoon. Verstaan jy? Sonder dat mense dit vir jou sê, dan praat die Gees van die Here met jou. Maar ek wil julle vandag bemoedig. As jy 'n storie hoor, hou op so gou alles glo. Dis hoekom julle so agteruit gaan in julle geestelike lewe van alles inneem en glo. Wat van op die Gees van die Here vertrou en bid in en sê, Here, openbaar hierdie persoon wat ek hoor, hulle praat van hom, ek ken hierdie persoon, maar ek hoor die ding. En as u nie 'n antwoord kry nie, dan is dit jou reg om tot by daardie persoon te gaan, om self te kan luister, ek hoor 'n wind waai. Wat is dit? Is dit waar? Dan sal die persoon vir jou 'n lieflike antwoord gee. Vir alles wat 'n kind van die Here is, is dit sy reg om vir jou 'n antwoord te kan gee. Maar nie net hoor en glo en alles inneem en die persoon kyk met daardie aandag dat hy is in betrokke met sekere dinge of dinge nie. En julle ken die persoon, wie hy is en wat hy is. En wat ook wel baie mooi is, daar is nie 'n ding wat hulle kan sien nie. Daar is nie 'n sign wat hulle kan sê nie. Maar die stories wat mense opmaak, maak laat mense glo. Maar dank u die Vader en dien u die Here met alles wat jy het. Of mense praat, of mense, hulle sal altyd praat, of jy nou iets goed doen, of jy jou kop sop kombuis oopmaak, gaat hulle skinder van die lensie sop wat jy maak, hulle gaat skinder van die samp en bean sop wat jy maak. So hulle het altyd iets fout wat hulle soek. Jy doen iets goed, maar dit is nooit goed genoeg nie. So dit is die mens se mindset wat siek is. So ek wil julle vandag bemoedig. Keep your head up and move forward. Wanneer jy heeltyd gaan terugkyk, dan gaan jy agteruit gaan. Maar fokus op jou main goal, op dit wat voor lê en dit wat Christus vir ek en u het wat voor is. Los die negativity mindsets van mense, maar fokus net wat voor is. En as hulle praat, dan wil hulle praat en hulle wil dinge noem, maar wat hulle nie van weet nie. Die Here moet julle lieflik seën. Julle moet 'n lieflike dag hê en mag die hand van die Here met een en elk wees. Die Here seën. Amen.